Ons eie Onnie. Okay, so die krokodil wil altyd die meeste kos hê. Okay. So is 12 groter of kleiner as 36? Kleiner. Kleiner. So hierdie mondjie is die krokodil se mondjie, né? Nee? En hy wil mos nou die meeste kos hê. Ja. So die oop bekkie wys altyd na die meeste toe. Ja, na die meeste toe. Ja. Okay. So watter getal is die groter getal? 36. So watter mondjie kry die krokodil? Daai ene. Hierdie een. Hm. Dan maak dit so. Wat beteken die streepie onder dit? Hierdie. Hm. Nee, dis maar net om aan te dui waar jy Ja, maar moet is daar nie 'n skryf. streep, ja, is daar nie 'n streepie altyd of baie keer onder dit nie. Nee. So groter as. Ja. En sê nou maar Maar sien jy sê jy ooit kleiner as? ja, so sê nou maar die groter getal is aan die linkerkant. Sê nou maar 50 en hierso is 15. Okay. Wat is groter? 50 50. So, waartoe wys die mondjie? na die 50 toe. Dis letterlik wat dit is. So dan kan jy sê 15 is kleiner as 50 en 50 is groter So as 15. hier, dis hoe ek dit onthou. Die groter as wys altyd hiernatoe. Hierso is die groter as 'n streepie. So hy lyk eintlik mos nou so. En die kleiner as lyk mos nou so en hierso is die K se streepie. Verstaan pappa? Nee, verduidelik gou weer. Okay. So hulle het ons altyd dis mos die kleiner as teken. Ja, is 'n K. Okay? Ja, dis mos nou die K. Nou hierdie is die G. Sien pappa, daar is die streepie vir die G. O, vir groter as. Ja. Ja, maar dis dit hang af mos nou weet- watter een, want dis wat ek nie verstaan nie. Watter een dit so jy gebruik mos nie altyd hierdie een nie. Want soos jy nou sê, sê nou maar die 50 was aan die kant. Ja, dan gebruik jy mos nou die enetjie. Die kleiner as. Ja. So die bekkie wys altyd na die groter getalletjie toe. Ja, maar dan sit mos nie kleiner as nie. As jy hierdie ene gebruik, sien nou die 50 is draai dit gou om. Of ja, of hou ek net bo op mekaar. Okay. Okay. So moet die kleiner getal nou hier wees. Ja, laat die kleiner as nie sin maak eintlik nie. Ja, die kleiner soos 12 en 50, wat ook al. Okay. Okay, nou is dit mos nou die ding moet mos nou so lê, Ja, want 50 is mos nou groter as. groter as. So So, wat is daai? Is dit Daai is nou die kleiner as teken. Want die Ja, maar nou 50 is groter as, maar dis die kleiner 12. as teken. 12 is kleiner as 50. 12 is kleiner as 50. Okay, nou Ja. skryf nou 50 die kant. En 12. Dan gaan dit mos nou so lyk. 50 is groter as 12. Daar is jou G. En daar is jou K. Die bekkie wys altyd na die grootste getalletjie toe. So dis twee verskillende woorde, kleiner as of groter as Ja. wat jy gebruik Ja. wat omruil. Okay. Ja, kleiner is groter as. Okay, mooi. Verstaan pappa. Ek dink ek verstaan dit. So in my ding, ek wil sê hierdie bedrag wat jy hier bereken of die een wat jy hier bereken. So hier bereken jy 'n bedrag. Wel, hulle sê so wat ek sê is hier bereken sommer al twee getalle van voor maar hulle bereken altyd eers hierdie getal. Hierdie bedrag, né? Nee? Dan hierdie bedrag wat jy uitwerk moet altyd die maksimum wat die bedrag mag wees is hierdie bedrag. Is beperk. So nou maak jy som, so jy maak twee somme en dan hierdie som mag nie hoër wees as die som nie. So outomaties Hierdie gaan som dit mag nie hoër wees as daai som nie. so lyk. Want hierdie is altyd groter as daai som. Ja, of die grootste, die minimum, die grootste van die twee. Ja, so hierdie som beperk hierdie som. As hierdie som minder is, as die som minder is as daai som, dan gebruik jy die som. As hierdie som meer is as daai ene, gebruik jy daai som. Is dit hoe jy dit skryf? Ja. Sê nou maar hierdie getal is groter as daai getal. So jy gebruik Dan eintlik skryf altyd die ons so. Kleinste getal. Dis die opsomming van dit. So jy gebruik eintlik altyd die kleinste getal. So as hierdie getal groter is, so dis mos nou groot, dit is mos nou Dis die groter as groter as teken, hè. So as hierdie getal groter is as daai getal, dan gebruik jy daai getal. Dan gebruik jy die teken. OK. Ten minste verstaan ek dit nou. So dit is twee verskillende name vir die goed wat, maar dit hang af wat jy in jy gebruik basies. Interessant. Ja, dit hang af waar die groter getal staan. Waar die groter getal is. Ja. OK. Dit bepaal watter kant die teken. OK. lê. Dankie. Sien. Dankie, juffie. Sien. Mooi.